Hi julle en welkom terug bij nog een episode van 2.4 GHz. Hierdie episode keier ons samen met die ouens van Mad Models, julle onthou hulle. So ek dink was ons tweede episode geweest, het hulle samen met ons gekeier. Ons gaan weer samen met die ouens keier. Maar vandagse episode gaan oor Delta Flag. Nou ek wil julle vinnig vertel met my ondervinding wat ons gehad het sover. Hierdie is die modelletjie wat ek sommer self gebou het. Ons het self die flag gesny uit foam uit. As julle vir my e-mail stuur en julle wil weet hoe om dit te doen, kan ons dit ook eendag op 'n show sit. En julle wys hoe om die foam te sny en wat 'n eenvoudige proses dit eintlik is om foam te sny. Ek het hierdie dingetjie gebou voor ons op 'n vakansie gegaan het uit Drakensberge toe. Nou weet ek in die Drakensberge is daar berge en daar's wind. En wat gebeur is wanneer die wind teen die berg vaswaai en hy waai op, daai opstroom van die wind gebruik mens om jou vliegtuig hier bo te hou en hoogte te gee. En dan kan mens basies hier op die gesig van die berg op en af vlieg. Ek het daar seker gevlieg vir 'n uur lank en het vreeslik geniet. Nou, bietjie met Mad Models gaan rondloop en ek het iets soortgelyks gekry wat baie vinniger gaan bou as wat jy homself bou. Hy is klaar gesny, alles is reg vir jou. Regtig 'n eenvoudige vliegtuig, is ook 'n Delta Flag. In die kit kom basies die goedjies wat ek hier voor my het. Hierdie twee vlerke plak net aan mekaar. So eenvoudig soos dit. Hy het 'n klein rompie hier so onder, twee vlerkies aan die kante. 'n Paar fittings hierso en dan het jy natuurlik twee servootjies nodig. Wat die controle surfaces gaan beheer. Jy ontvangertjie nodig en ons gebruik in hierdie geval 'n 2208 motortjie van Scorpion. Dis 'n redelike vinnige motortjie, dis 'n 1800 kV motor. Jy onthou van die laaste program af het ons gesê dit is 1800 revolusies per volt wat jy deur hom sit en ons beplan om 'n battery te gebruik in die orde van so tussen 750 mA tot so 1300 mA. Die rede daarvoor is ons wil graag die battery gebruik om die modelletjie te balanseer, die gewig van die battery om die modelletjie te balanseer. Hierdie Delta Flag is baie sensitief vir die center of gravity dat jy perfek reg kry. Nou wil nie dat klomp lood gaan insit in die modelle net onnodiglik swaar maak nie. So kom ons gebruik die battery se kapasiteit daarvoor. Maar in elk geval baie eenvoudig. Saam met die modelletjie kom daar 'n klein instruksieboekie. Ek het so vinnig deur hom geblaai. Lyk baie volledig. Ek sien net hierso hulle sê mense net 'n modeling knife en 'n tang nodig. Ek dink ons gaan bietjie meer as dit nodig het. Ek sien onder andere gaan ons 'n boor nodig hê. Maar geniet die program saam met ons. Ons gaan nou begin bou. En as ons klaar gebou het, dan gaan vlieg ons weer saam met die ouens. Hulle het 'n baie lekker model wat hulle vir ons gaan wys. Ek weet nie of julle kan onthou in ons program nie, die Eronka, daai baie groot elektriese model wat hulle gebou het. Ons gaan hom vlieg. Maar in elk geval geniet dit. Ons gaan hom gou aan mekaar sit. Nou die eerste stap gaan wees om hierdie twee vlerke mekaar te plak. Ons gebruik sommer hierdie soos 'n medium dikte sino. En dan die ander ding wat ons gaan gebruik is hierdie CA activator. Al wat dit doen is dit maak dat die sino vinniger droog word. Wat ek gaan probeer is omdat ek hom vinnig wil laat plak, gaan ek aan die een kant die activator spuit. En aan die ander kant gaan ons die sino gooi. Sodra die activator en die sino in kontak met mekaar kom, gaan omtrent onmiddellik begin bind. So mens probeer om die twee nie voor die tyd in kontak met mekaar te kry nie. Anders maak dit 'n gemors. Ek sit maar redelik baie aan, dis gaan dalk 'n bietjie mors want daar is maar 'n bietjie poreusheid in hierdie materiaal. Mens wil hê die sino mooi oral op die oppervlakte kontak maak. Nou is dit maar 'n kwessie om hom mooi op te lyn voordat jy hom begin plak. En seker te maak jy plak reguit. Ek hou my vingers hier onder en ek probeer hom daarso en ek kyk na die punt van die vlerkie en dan aan die agterkant en ek probeer hom so gelyk as moontlik aan mekaar druk. En dan hou ons net die twee oppervlakte styf teen mekaar totdat daai activator, jy kan eintlik die activator hoor bind. Hy begin so klink soos Enos wat pop. Soos die activator begin met die sino te reageer en dan plak hy aan mekaar. Reg, nou die vlerke mekaar geplak is, die volgende stap is om die twee servootjies in te sit. Wat ek net gou gaan doen is hier's twee spasietjies vir die receiver en vir die motor se spoedbeheerder. Ek wil net gaan merk min of meer waar die drade moet opeindig sodat wanneer ons die servos insit en die drade begin in 'n rigting vat, weet ons presies waar hulle moet opeindig. So ek kan sien dit moet omtrent hierso wees. Tussen hierdie twee gapingetjies moet ons die draadjies laat opeindig. Ons kyk na omtrent daarso tot omtrent daarso. Wat beteken hierdie draadjie gaan sy gleufie voorsny en hom basies reguit hiernatoe vat sodat hy daar gaan opeindig. En ons gaan hom so laat opeindig. Goed, die volgende stap is ons met 'n klein gleufie hierso sny in die servos. Net om dit te maak pas is hierdie arm, daar's nie eintlik 'n gleufie vir die twee armpies van die servo nie waar hy normaalweg vasskroef nie.
So ek gaan hom net hier so merk en 'n klein kip hier in die foam insny. Sny hom lekker sommer dwars deur. Nou gaan ons dan gewone kan ons hom net eers 'n bietjie so toetspas om seker te maak hy alles lyk reg. En dit lyk nie te sleg nie. Ons gaan nou net 'n paadjie vir hierdie draad hier so sny om hom terug te kry. Dan tren daai punt daarso toe. So ons sal 'n liniaaltjie daarvoor gebruik. En ons weet hy wil omtrent so oorloop tot daarso van hierso af. So kom ons kry net die draadjie die pad uit dat ons hom nie raak sny nie. En mens hoef nie vreeslik diep te sny nie, net so paar millimeter diep vir daai draadjie om in te gaan. Nou een ding, as mens met foam werk, doen jouself 'n guns en begin met 'n nuwe skerp lem want die goed hou nie van 'n stomp lem nie en dit maak jou snitte baie onnet lyk. So daar sit hierdie draadjie gaan ons nou net in daai gleufie inskuif. Ek wil hom net uithaal en dan gaan ons hom sommer vasplak weer met 'n bietjie sign in. Sit so 'n bietjie hier onder in en ons gaan die res hier langs die kant indruk. So ek druk nou basies hierdie servetjie in sy plekkie in. Nou moet ons hierdie draadjie insort, onthou jy daai gleufie wat ons gesny het? En is net 'n kwessie van die draadjie daarso so instoot in daai gleufie en hy gaan mooi uit die pad uit wees. Goed, ons moet nou spasie maak vir hierdie asie om deur te pas en dit lyk nou omtrent so 8 mm. Nou weet ek nie of hierdie materiaal hierdie 8 mm boor gaan vat nie. So kom ons gaan maar net stadig en kyk wat gebeur. Ja, okay, daar so sê. Hy het daarom nie gebreek nie. Dit gee ons nou die geleentheid om daai assieboord mooi oor te pas en ons net genoeg spasie. Ons gaan nou net hierdie skroefgaatjies merk op hom en dan word hierdie plaatjie vasgeplak agter op die romp hierso. So daar's hy julle, kyk hier, hy's klaar. Ek skat dit so 1.5 ure gevat, miskien 2 ure om te bou. So regtig baie vinnig. Ons het die battery ingesit, ons het gesien hierdie 1250 mA battery balanseer mooi. Jy kan sien, ons het hier so 'n merkie gemaak waar hy moet balanseer. En as mense min of meer daar vashou, dan balanseer die modelletjie baie mooi. So daar's hy, ons gaan nou op pad vliegveld toe, ons gaan julle na jou potensiebreek by die vliegveld sien. Môre julle, ons is terug saam met Jonathan hierso van Mad Models. Soos julle kan sien, is vroeg in die oggend. Jonathan het nie tyd gehad om te skeer nie. 'N bietjie vroeg vir my. Jonathan, ons het hierdie klaar gebou. Vinnig gewees, regtig nice gewees. Ons het so 'n bietjie gepraat rondom hierdie model. Ideaal vir die vakansie wat nou opkom hier in Desember maand vir die ouens om so hier agter in die kar te gooi en saam te vat. Dit vat nie baie plek nie en jy kan dit basies enige plek vlieg, ja. Ja. Ons het 'n bietjie gesels gister rondom dinge so slope soaring. Ideaal vir slope soaring. Ideaal, ja. Of vliegveld, sportsgrond, basis enige plek, ja. Combat. Combat ook, ja. Wat die ouens doen is hulle bring 'n klomp van hierdie modelletjie saam. Dis op die slopes doen hulle dit ook, maar hier so in Johannesburg met die motortjies. En dan doen hulle wat hulle noem hierdie combat flying. In ander woorde, hulle probeer mekaar uit die lug uit vlieg. Omdat hulle so goedkoop is en hulle plak weer aan mekaar, sit die ouens met 'n bietjie gom en as hy ongeluk het of iemand het hom gedown, plak hom weer aan mekaar en vlieg weer. En groot pret vir die ouens wat dit doen. Ja, dis gemaak uit EPP. Dis expanded polypropylene. So jy kan sien as jy hom so druk, dan kom hy net so uit. So dis nie so sê jy kan hom nie breek nie. Ja. Maar hy breek nie baie maklik nie en is maklik om weer aan mekaar te sit. Ja, ja. In elk geval, ons het so 'n bietjie gepraat rondom die radio's. Ek dink vir vandag se program wil ek net vir julle sê die belangrikheid om 'n radio te kies wat programmeerbaar is. Ons gaan nie praat oor brands nie. Kyk, die goeie brands is almal daar buitekant. Dis Futaba, JR, Spectrum, Sanwa, Multiplex, Hightech, almal goeie brands. Enige van daai brands gaan die werk vir julle doen, maar dis belangrik om te kies 'n programmeerbare radio, veral as jy begin speel met 'n modelletjie soos hierdie. Hierdie geval wat dit vir ons moontlik maak om met hierdie modelle te speel is omdat ons radio programmeerbaar is. Ons kan nou byvoorbeeld hierdie die twee control surfaces so opstel dat hulle as elevator dien, ander woorde op en af vlieg, maar hulle doen ook die aileron funksie. So al daai ming word in die radio gedoen. Ja, mens kry 'n toerusting wat mens hier agter kan insit om die ming vir jou te doen, maar met die programmeerbare radio is dit net soveel makliker. Ja. 6 kanale vir die ouens om te begin minimum. Ek sou sê 6 kanale is 'n goeie beginpunt. Ja. Die ding is as jy met 'n 4 kanaal begin, dan is dit meeste van die tyd nie 'n programmeerbare radio en jy gaan een vliegtuig opstel. Sodra jy jou tweede een opstel,
moet je trims alles weer herstel van die een vliegtuig naar die ander. Ja. Op je programmeerbare radio kan je dat instellen. Dan vat je net die modelnummer en dat is alles weer recht. So, bijvoorbeeld die radio sê die van 10 modellen wat je kan inprogrammeren. En wat Jonathan nou sê, as jy kom by die vliegveld, jy sê vir jou radio, ek vlieg hierdie model. En hy stel al je vorige settings wat je gehou het, het hy onthou. En hy stel hem alles op vir jou. So, kyk daarna, ek dink een 7 kanaal radio is eindelijk ideaal. Dit geeft vir jou net een beetje meer flexibility om met meer gecompliceerde modellen te vliegen. Maar Jonathan, kom ons gaan vliegen hierdie model. Ja, ons gaan. Johan gaan vandaag voor ons launch. Mens moet maar voorzichtig wees met die propellerkie wat achter zit. En ek denk nadat ze hom opgestel het, dan kan ons vir jou eens wijzen een paar manieren om hierdie modelletjies te launch. Ja, want dus, as jy nie jou hand vinnig genoeg uit die pad uit kan, nie, gaan die propeller jou een bietjie seer maak. So nadat ons vlieg, dan kan ons hulle wijzen om het te doen. Wel, daar is hy mense. En Jonathan vlieg hom voor ons. En dis die lekker van hierdie wings, dis op, onderste boe, rechtop, loops, die goeikies kan mal goed doen. Nou kom die onderste boe deur. Ek het vinnige loop maak, he. Regtig pret, dit is nou die soort ding wat jy achter in jou kar sit, saamvat op vakantie. En daar waar jy een stukkie veld of een bietjie seestrand sien, en kan jy gauw gaan speel met hom. I think Jonathan, you know, you can use this as a trainer, set up properly. I mean, it flies so slowly. Hy geef jou die nodige selfvertrouwe. Als je een model hebt dat vreselijk vinnig is nie, of niet vreselijk bijt nie, en die baie geld kost, nie, dan is het hierdie ene. Ja, zoals je zei, als een aileron trainer is hulle perfect. Ja. Ik denk als je iemand hebt wat ze misschien buddy box vir jou aan die begin het om je aan die gang te krijgen. En buddy box betekent als twee radios en jou instructeur kan enige tijd beheer oorneem terug op die vliegtuig. Die net een skakelaar te skakel. So as jy in die moeilikheid kom, dan vat hy net onmiddellik oor en sodra die vliegtuig weer gestabiliseer en dan kan hy weer vir jou teruggee. Maar die lekker ding hiervan is, as jy nou eers klaar getrein het, kan jy nog heel wat ander goed ook met hierdie type model doen. Prachtig. En jy kan ook baie starig vlieg, vinnig vlieg. Maar as jy is enig iets. Ja, miskien moet jy een low pass vir ons doen. Een beetje spuit op omzet. So, als je adrenaline wil laat hardloop, dan stuurt je in die stok voor en toe. Enige tricks om te land? Nee, het is baie makkelijk om te land. Sit in die engine af voor die tijd? Sit hem net af voor het touchdown, anders breng ons die propeller. Daar sy. Oké, Johan gaan nou vir ons wijs een paar andere methodes om die vliegtuigje te launch. Hierdie methode wat hy nou gaan wijs is het beter om nie die motor te start voor die tijd nie. In ander woorde, gooi hem eers. Als het draai uit jou hand is, dan sit jy die motor aan. Ek persoonlijk hou van hierdie manier van launch. Hier is nou een andere methode. Dit is een lekkere methode als jy self die radio in die hand vasthou en jy een hand om mee te werk. En dan kan jy nog steeds een vinger op die stok hou. Johan, wijs vir ons daai ene. Baie veilige methode, maar mens moet bietjie voorzichtig wees en bietjie oefening vat om net recht te kry, dat jy nie skeef trek as jy hom gooi nie. En Jonathan wys vir ons hoe maklik land hierdie ding. Prachtig. Reg mense, ons is hier so by die Aranca Champion. Dis 'n 40% skaal. Die oorspronkelike Aranca se vlerkspan was in die orde van 10 meter, net so oor die 10 meter gewees, met 'n 65 horsepower engine in. En ons gesels nou so vinnig daaroor.
Die Aranka was ook een baie populaire vliegtuig geweest op sy tyd hier in die 40er jare. Ek denk hulle in die orde van so 8000 van hierdie Champions gebouw. En terselfde tyd het hulle ook een gebouw wat de Chief genoem was. Precies diezelfde vliegtuig, maar sy kajuitspasie was bietjie anders. Hulle het langs mekaar gesit voor die passasier en die vlieënier. En dat was hierdie moderne juiks en alles geweest en die mensen wou hem niet koop op die stadium. Hulle het hierdie configuratie verkies. So is eintlik interessant hoe dinge ontwikkel van toe af. Ja, ja. Ek dink in die 50er jare het hulle die planne verkoop van die Champion en hulle die firma is toe gestig as die Champion Aircraft Company en hulle het aangegaan en hulle het toe die Decathlon ontwikkel wat ons vandag ook nog ken. Die redelike aerobatic vliegtuig. Jonathan, beautiful model. Dank je. Ja. Ons praat so 'n bietjie oor sy motor en sy konfigurasie. Dis 'n elektriese vliegtuig hierdie, wat hom baie spesiaal maak. En om nog meer skaal te hou, het Jonathan hulle 'n baie lae RPM motor hierso ingesit. In ander woorde, hy draai baie stadig. En die spoed waarmee die engine of die elektriese motor draai, is ook skaal. In ander woorde, hy draai in die orde van so 3000 revolusies per minuut, net soos die groot vliegtuie ook gedraai het in dieselfde orde. So baie baie skaal vliegtuig. How long did it take you to build this one? Well, ons het vanaf ons die planne gekry het en begin al die parte sny, het dit ons 6 maande gevat. Ons het, daar was 2 van ons wat saam gewerk het op die vliegtuig. Chris Freeman het die vlerke vir ons gebou, want ons het nie baie tyd gehad nie. So hy het die vlerke gebou, ek het die romp en die tuil gebou. Alan Ralph, hy het al die laser cutting vir ons gedoen, anders ons het nie in tyd klaargemaak het nie. En dan was daar Alex Jones en Colin Matthysen het vir ons die undercarriage en die aluminium hubs vir die wiele gemaakt. So daar is die hele paar mense. Spanpoging geweest, he? Maar dat is lekker. Ja. En soos ek sê, ons het tot so 1 uur elke ochend gewerk om het klaar te krijg vir 6 maanden lang om het recht te krijg. Ja. Maar dit is nou regtig modelvliegtuigbou, waar hulle van die planne af hierdie ding gebou. Dit is nie 'n kit wat hulle gekoop het wat klaar gesny was of enigiets nie. Nee, hulle het elke ding die plan gevat om gesny, elke stukkie hout op hierdie ding is gesny. En ek dink julle kan saam met ons stem, regtig 'n fenominale vliegtuig. So ons gaan hom nou 'n bietjie vlieg. Ja. En vir julle wys hoe lyk dit. That was a beautiful scale takeoff, Jonathan. Thanks. Tail up. As ek daai ding net so in die lug sien, dan gaan ek moet 2 keer kyk om te sien dat dit nie 'n regte vliegtuig is nie. Ja, dis al nou sien as ons oorvlieg. Registratie onder sien. Ja, ongelooflik. En dit het julle nou julle eie gemaakt, ja. Die ZS MID. Dit is reg, ja. Daar is eintlik ek dink, nee, dit is ZU. Daar is een RW8 met die selfde registratie, okay. Maar ek dink dit is een ZU MID. Ja, net dat julle weet, die ZU is experimentele vliegtuie, ja. Of homebuild vliegtuie. Krijg je ZU-registratie, dat is nou die groot, vol grote vliegtuigen. So wanneer iemand zijn eigen vliegtuig bouwt van een kit af of van zijn eigen ontwerp af, dan is dat zeker regulaties en dan daarvolgens wordt hij geregistreerd als een ZU-registratie. So, als je ooit een vliegtuig ziet met een ZU-registratie, dan weet je dat die ding is een homebuild vliegtuig of zelf gebouwd. Zo, kijk hoe mooi kom hy in. Touch and go. En jy is nie bang om omlaag te vlieg nie, Jonathan? Ons moet net bietjie versigtig wees as daar baie wind is, want hy is baie stadig op die controle. Okay. As hy weer so is, is dit nie 'n probleem nie. Jy vind dit mooi, hè? Dit is 'n groot vliegtuig, 4.3 meter flexman. Ja. Maar hy vlieg net baie mooi.
En ik zie je vliegen om daar so half throttel nou. He. Ja. En hy het klaar genoeg kracht. Dat is meer dan genoeg. Wat hulle nou sê, flying on the wing. Dat is recht, ja. In andere woorden, die vlerk is niet die propeller wat op die engine wat die vliegtuig in die lucht hou nie. Dus die lucht wat oor die vlerk gaan, wat lift veroorsaak. En als Jonathan hem recht controleert, dan die lift is wat veroorsaak dat die vliegtuig vlieg. En ja, baie van die modelletjes het hulle soveel kracht al ingesit dat jy kan basis jouself uit die moeilijkheid uittrek. Ek denk nie hierdie model sal dit kan doen nie. Dus ek om Jonathan sê, as dit een mooi stil dag is, dan kan hy so stadig vlieg. Maar as die wind waai, dan het hy 'n bietjie extra spoed nodig. Net vir wanneer daar een bietjie van een buffet in die wind is, dat hem niet uitvang nie. Ik sal vir jou wys, as ons nou een bietjie meer throttle gee, kan jy sien hoeveel kracht het. Het is skaal, jong. Ja. He? Beautiful. Dat is precies wat hy moet doen, hè? Ja. Waar jy krijg ons nie, die grote modelle nie, maar hierdie type modelle wat hy om 90 graden recht op kan vat, en dit is die skaal, nie. Ja, nie. Dus in een sekere mate verloor mens eindelijk die doel van die vliegtuig. Dat is recht. Is hy geneig om te wil ground loop? Is nie te sleg met die ground loops nie, maar jy moet bietjie versigtig wees. Ja, dit bly maar 'n tail dragger. Ja. Bly maar 'n ou tail dragger. Wel julle, daar sê ons kom weer aan die einde van ons program. Baie dankie dat julle saam met ons gekyk het. Baie indrukwekkende model. Johan, Jonathan, baie dankie vir vandag. Plesie. Baie geniet. Ja, was lekker geweest. En Ellen, dus die modelletjes en al, hy sê ook vir julle tot ziens. Tot de volgende keer. En onthou, hou julle vingers op die stokke en hier is daar die son uit.